Welkom terug by die Groot Ontbyt en hier is ons in die kombuis saam met chef David Steyn van Steyn's Culinary School. Hoe gaan dit, David? Goed met jou, Pierre. Man, die lewe is suur. Tadaa! Ons het suurlemoene. Ons het suurlemoene. Dis 'n suurlemoenagtige oggend vanoggend. As die lewe vir jou suurlemoene gee, maak Limonade. Ah, sy. Of limoncello. Limoncello, ja. Cello. What the heck? Wat is limoncello? Limoncello is 'n alkoholiese suurlemoen gegeurde, suurlemoen infused drankie wat uit Italië uitkom. Ah, ja. Ja. Ah. Nou, wat doen ons vandag? Okay, ons gaan vandag kyk. Dit is suurlemoen tyd en baie mense het suurlemoene wat swaar dra en wat doen jy met al die suurlemoene? Limonade. Maar okay, goed, ja. Limonade, limoncello, nageregte, garnering vir jou kosse, allerhande al sulke goedjies. Nou gaan julle 'n paar goed wys. Die eerste ding wat ons moet weet is as jy 'n suurlemoen vat, is dat jy kan die hele suurlemoen gebruik. Die skil is nie so lekker nie. Wat maak ek daarmee? Die skil is nie so lekker nie, maar die skil kan jy gebruik. So jy kan die skil kan jy gebruik om zest te maak. Ek weet nie wat die Afrikaanse woord vir zest Ja, maar jy is moet nie die wit gebruik nie. Jy gebruik nie die kleur. Hoekom moet jy nie die wit gebruik nie? Die wit is bitter. Ja. Ja. Okay. So, daar's ook verskillende maniere hoe jy hom kan zest. Okay. Okay. So, die eerste ding wat jy nodig het, die eerste manier is jy het 'n rasper nodig. Gebruik jy daai snaakse ding wat niemand ooit gebruik nie? Ja, en dan vat jy 'n stukkie clingfilm. Ek het hierdie al gesien. Ek het hierdie al gesien. Dis eintlik nogal goeie raad vir al mense wat soos ek wat nie graag skottelgoed was nie. Wel, ek was skottelgoed die hele tyd, maar dis nie lekker nie. So ja. So en dan sit jy hom net so om. Jy draai hom toe. Soos 'n draai hom toe. geskenkie. Het jy al geskenke gekry en dan besluit jy wil dit nie hê nie, dan gee jy dit vir ander mense weg? Ek het nog nie geregift nie. Jy lieg, het nog nie. David. Ek kan mos nou sien. So, ek gaan jou wys. So dan vat jy jou suurlemoen en dan rasper jy hom en jy gaan in sirkels maak, want anders gaan jy net sulke lang repe hê en jy wil nie dit hê vir hierdie manier van hom zest nie. So jy vryf hom so in 'n sirkel en kan jy sien daar's die geel, daar's die wit deel en jy wil nie die wit Wil nie die wit hê nie. Gaan skuif En verder dan skuif jy geel. ons. Jy kan gaan probeer. Ek sal gaan, dankie. Maar raai. Goed, nou maar hoekom dan nou die hoekom die is dit gaan dit net oor skottelgoed was dat jy die sakkie opsit? Wel, dit gaan ook vir gemak van dit dan te kry. So Hoe bedoel jy te kry? want as jy hom nou wil hê, daar sit hy vas en dan kan ek hom afhaal. O, dan sit daar. Dan sit daar. So nou kan ek my mes net vat, dan kan ek net afskraap. O, dis nie op die rasper nie. OK. En daar's my zest. Daar. Slim plan. So dis die een manier. Ek wag, ek het hier rasper nog nodig. Ekskuus, jammer. Ja. Lemon zest, daar's hy. So ja, dis die een manier. Die ander manier is om hierdie kant van die rasper te gebruik en dan gaan jy groter stukke van jou zest en jy O, dan gaan gaan jy stukke kry. Dan gaan jy die goedjies kry wat jy kan proe in die kos. en kan sien. Ja, ek weet nie so mooi van So as jy dit doen, dan lyk hy so met die groter stukke. So, Groter stukke. Gaan net daar sit. Nou maar lekker. So, maar hier's 'n ding. Wat is die? Hierdie is gepresifiseerde, dis nie die regte woord nie, preserved lemons. Preserved lemons. Maar dis op 'n Marokkaanse manier. Dis nie ingelê nie. Dis nie ingelê nie. So wat ons gaan doen is ons gaan 'n suurlemoen vat. Jy kan net sommer 'n suurlemoen daar vir my gryp. Ek gryp. En ons gaan die suurlemoen vat en ons gaan hom so deursny. Maar maak ek oop? Ja, jy kan Het ek hom nou oopmaak. Nee, jy kan oopmaak. So jy nog sny hom deur, maar nie heeltemal nie. Wat die hel? En dan draai jy hom om en dan sny jy hom in die kruis net, maar ook nie Nie jou vingers nie. En nie jou vingers en ook nie deur nie. So jy het dan die kant toe oop en dan 90 grade daai kant toe. So, dan vat jy grove sout. Ja, o, dis wat ek ruik. En dan sit jy dan maak jy hom vol. Marokkaans, wie jy die mense is interessant. Marokkaanse manier. En jy pak hom styf in. Ja. Nou dis sê vir my as jy hom so preserveer, waarvoor gebruik jy hom dan? Hoe lank hou jy hom? So jy kan hom dan gebruik, jy gebruik dan die vel van die suurlemoen. Die vel? Ja, die skil. Oh, okay, so jy preserveer die skil basies dan. Hy suig die vochtigheid uit die suurlemoen. So jy sit die sout in en dan sit jy hom in. So. Volksvreemd Marokkaans. En dan en dan jy gebruik ook net 'n stukkie plastiek. Hier is een van hierdie bottels klaar en dan hier is nie water nie. Hierdie is suurlemoensap wat uitkom. O, dis die suurlemoensap hier binne. Ja. Wat so maak? Ja. Wow. Ek het dit nie verwag nie. Ek het nie En jy gedink kan hom uithaal ek die skil gebruik vir geurmiddel en so. En jy hou hom vir jy kan hom 'n hele lang ruk so hou. Fantasties. Laaste enetjie voor ons tyd uitraak. So, laaste enetjie is, jy kan lekker nageregte maak. Ek het hierso vir ons, jy kan hom gebruik, jy kan hom ook kook en jy kan vir jouself konfyt maak. Hierdie is marmelade. Marmeladetjie. Of jy kan hom ook opkook met 'n bietjie suiker en eier en dan maak jy vir jouself 'n lemon curd. Lemon curd. En hulle gebruik hierdie vir jou nageregte soos jou lemon meringue pies. O ja, ek hou nie. Ja. En dan het jy hierso, het ek 'n lemon posset. Possets. Lemon posset, ja. It's very English. What is it? Lemon posset is room en suiker en suurlemoen. Room, suiker, suurlemoen. Ja, en jy kook hom op. Ja. En dan, jy kan die, soos ek sê, jy kan die hele suurlemoen en jy kan hom uitdroog, dan kan jy hom so Hoe droog jy hom? Droog jy hom in die son of in die oond? In die oond. Alright, okay. Ja, jy kan hom so uitdroog in die oond, dat hy mooi lyk, en dan kan jy vir jouself net 'n mooi blommetjie. Lemon posset, jy sê dis room? Room, strooisuiker en suurlemoensap en lemon zest. Die resep is op ons website en op YouTube vir julle ook. Op YouTube is hy aan die onderkant. Ja. Die laaste ding wat ek net vinnig wil sê is, ons het limoncello Italiaans ene. Jy vat die rind, jy het die skil van die suurlemoen gevat en dan sit jy dit in vodka. Vodka? En jy hou hom so vir ten minste 20 dae. 20 dae? Want jy wil hê die Masdrovia. Jy wil hê die suurlemoen moet infuse in die vodka in. O, okay, En dis hoekom hy so geel begin lyk ook. En dan word dit limoncello. Dan word is dit daai limoncello. ding? Dit is hierdie ding, ja. En maar dan jy moet selektief dit gebruik. Ja. En dan jy ook hier so, hier het ek ook lemonade cordial. Limonade opgekook met suiker. Ja. Lekker. Ja. Daar sê ek, dis suurlemoen. Ek lewe jou suurlemoen gee maak pudding. Ja. Ja, en drankies. Maar ja, baie dankie David. Hierdie goed is alles die YouTube reseppies, dis onder op YouTube. Ja. So volg ons op YouTube, dis onderaan is die reseppies vir al die goedjies. Dis nou 'n klomp goed om te doen met jou vol suurlemoenboom. So maklik soos dit. Baie dankie. As ons terugkom, dan praat ons met 'n nuwe kunstenaar wel. Nee, nie, hy is al 'n rukkie op. Jy sien Morné. Ons is nou.